gaan dat ek kan onthou was my lewe 'n spookstorie. Ek het 'n lys gemaak. Lys vir wat? Wanneer 'n reflek my kan doodmaak. Ek het al 480. Ek dink dit sal goed wees vir jou van al die vloekbesigheid daar weg te kom en 'n bietjie vars lug te kry. Ek moet jy miskien net waarsku jou oupa en ouma is 'n bietjie anders as ons. Pas dit hier in jou sak op Bing Bing sit nie. Daar staan sien jy pa. Nee, hy is daar. Almal dink hier is 'n kerie, maar sy regtig kerie nie. Wat is dit? Sy toerstaf. Hoe gaan help jy die bietjie vir my Bobesie nie? Hoe wys Bobesie? Kom by die deur van tyd. Ons bou vir Bobesie 'n maandtuig. 'n Meerkat maandtuig.